Ek sit vandag hier langs die Oranje rivier en die water gly rustig verby. Stadig, maar vol lewe. Dis amper moeilik om presies te sê waar hierdie water begin, iewers in die berge, dalk 'n fontein, 'n stroompie wat sy pad soek. Ek weet nie presies nie. Maar ek kan vir jou wys waar lewe is. Dit is hier. Hier stroom dit vol belofte, vol lewe. Hier vang ons vis. Hier koel ons hande af, hier word ons dors geles, want water gee lewe. Sonder water droog alles op, die grond, die bome, selfs die mens se gees. En dis my beeld van geloof. Ek kan nie altyd presies sê hoe God werk of van waar sy genade begin nie, maar ek kan jou wys waar ek dit vind. Ek vind dit in die stroom van sy teenwoordigheid. Wanneer ek bid, wanneer ek lag saam met vriende, wanneer ek asemhaal langs hierdie rivier. Ek vind dit in Jesus, die een wat gesê het, wie dors het, laat hom na my toe kom en drink. En soos hierdie rivier vloei sy liefde soms onsigbaar diep onder die oppervlakte, maar altyd daar. En as jy net nader gaan, sal jy hoor daar's lewe in die water, daar's hoop in die vloei. Ek weet nie altyd waar dit begin nie, maar ek weet altyd waar ek kan kom drink. Mag jy altyd die bron van jou lewe herken, dit onthou en weet waar dit is. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, ons dankie dat ons weer tot U kan bid. Dankie dat ek vanoggend hier in die skepping kan sit, hier in die Bo-Karoo, langs die Oranje rivier en net weer bewus kan word van U teenwoordigheid. Soos hierdie rivier lewe gee in hierdie dorre droë wêreld, weet ons dat U teenwoordigheid, U liefde, U genade vir ons daardie liefde is. Ons bid, Vader, wil U gee dat ons altyd sal weet waar om daardie lewende water te kry en dat U daardie bron is. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net nodig om weer te weet waar die rivier, die bron van lewe in sy lewe is. Tot 'n volgende keer.